Goeiemorgen, dit is vrijdagochtend, die 21ste Junie 2024. In die eerste plek sê ek baie dankie aan almal se ondersteuning en vir die goeie boodskappe wat ek ontvang. Maar daar is ook uit die aard van die saak besonders baie klagtes wat ek in die laaste tyd ontvang. Ek probeer om sekere aanbiedinge van my beter te maak. Ek het die afgelope week redelik met skyfies geëxperimenteer. Maar dit is nie so 'n eenvoudige proses nie. Dit is 'n kwessie van heel eerste jy die foto moet opspoor en dan moet jy gaan na PowerPoint. Jy moet jou reeks foto's op PowerPoint laai. Die PowerPoint aanbieding word dan opgelaai na hierdie platform toe waar ek dit dan inbring. Terselfdertyd, wanneer my uitsending uiteindelik na 'n redelike lang tyd op YouTube gelaai is, dan moet die vertaling van die ondertitels gebeur. En vir 'n 10 minute video vat dit baie keer tot 5 ure om die vertaling en onderskrifte te doen. Ergens tussen alles deur moet ek nog by my werk ook uitkom en al die ander dinge, so dit is maar 'n besige paar stappe wat 'n mens moet neem om uiteindelik te probeer om 'n kwaliteit video na buite uit te sit. Nou het ek ook vreeslik baie opmerkings gekry rondom die gesprekke rondom Rusland en Oekraïne. Ek word redelik aangeval oor Putin, terwyl 'n ou wat my aanval oor Putin en die Rusland situasie duidelik nie weet wat in die wêreld aangaan nie en wat met oogklappe deur die lewe beweeg en nie verstaan waaroor dit gaan nie. Praat ek nie daaroor nie, is daar weer mense wat wil weet, maar hoekom praat ek nou nie daaroor nie? So vanoggend sit ek nou in die dilemma, waaroor moet ek praat? En dit is moeilik as 'n mens die gevaar wat in die wêreld bestaan, wat dit vir ons mense as behoudenis inhou hier in Suid-Afrika, is dit belangrik dat ons na die volle en die totale prentjie kyk. Want dit maak nie saak hoe arm of hoe ryk, of jy in 'n plakkerskamp woon en of jy in die rykste woonbuurt of veiligheidskompleks in Suid-Afrika woon nie. Die dag as geweld en anargie uitbreek, gaan niemand dit ontsnap nie. Dis 'n ketting reaksie van gebeure wat sal plaasvind wanneer die moeilikheid kom, of dit nou veroorsaak word deur Eskom, of dit veroorsaak word deur SASSA, of dalk weens politieke binnengevegte, 'n beplande aksie van wegbeweging, afstigting, grondgrype, grondeise. Dit maak nie saak waarna ons kyk nie. Dit gaan almal tref. Maar alles wat ek nou genoem het, word in 'n sekere sin, en dit is belangrik dat ons die internasionale prentjie met die nasionale prentjie vereenselwig. Want as die wêreld in 'n oorlog ingaan en maar alles dui daarop, en die enigste mense wat dit nie glo nie, is die gewone inwoners wat in lui lekker te lewe in Europa en in Amerika, en die wat hulle deur die regeringsmedia, so CNN, die Amerikaanse CIA media, CNN laat lei, is die mense wat nie weet dat daar 'n oorlog kom nie. Nou, die een gaan die ander een aktiveer. As die wêreldoorlog uitbreek, ons sit met 'n kernoorlog situasie, dan is die implikasies op jou en my
baie direk en gaan ons bitter vinnig, nadat dit gebeur het, 'n totale ineenstorting in Suid-Afrika ervaar. Of ons dit nou wil of nie, dit is wat gaan gebeur en dit sal oral in omtrent al die lande, indien daar enige is wat ongeskonde gaan afkom van 'n moontlike wêreldoorlog, kernoorlog, dit gaan in al daardie lande ook gebeur. Die oomblik wanneer daar nie 'n wêreldorde bestaan nie, in die een of ander formaat nie, wanneer kommunikasiestelsels internasionaal, satellietstelsels internasionaal tot niet gaan as gevolg van 'n oorlog, waar satelliete geteken word, waar kommunikasiestelsels en sentrums geteken word, dan sal ons baie vinnig volg, want ons is aan die gemak van die wêreld gewoond en nie meer gemaak om te dink nie meer gemaak om planne te improviseer nie. Ons is nie meer in staat om vir onsself te dink nie. En ek dink dit is die grootste probleem waarmee ons sit. En dan sit ek op 'n oggend soos vanoggend, waar daar so baie goed in die wêreld gebeur wat ek onder julle aandag kan bring, maar ek weet nie eintlik waaroor ek kan praat wat die goedkeuring wegdra nie. So vanoggend het ek nie vir julle skyfies nie, vanoggend het ek nie vir julle wenke bygesit nie, want ek het nie die tyd om dit nou te doen nie. En dan is daar ook nie genoeg tyd daarna om dit nog weer in Engels ook die onderskrifte in Engels te plaas nie. So dit is 'n moeilike lang proses. So ek het nou vanoggend 'n mooi verduideliking gegee, dat waaroor ek praat, dit alles op die een of ander manier 'n invloed op ons situasie in Suid-Afrika, waarvan 90% van ons mense verkies om buite in die koue te staan, om nie te hoor hiervan nie, om nie voor te berei vir enigiets wat kan gebeur nie. Daar was pas 'n Suid-Amerikaanse staat waar daar 'n totale netwerk ineenstorting plaasgevind het. Ek is nie seker of dit San Salvador of een van daai plekke was hier. Die feite van die saak is, die chaos wat daarmee gepaard gaan, is onbeskryflik. Net so sal dit in Suid-Afrika gaan, wanneer dit gebeur, en binne enkele dae sal ons met chaos in hierdie land sit, met geweld. Mense sal net eenvoudig gewapen gaan vat wat hulle wil hê om aan die lewe te bly. En niemand gaan dit gespaar bly nie. En dit is hoekom ek elke dag soveel moeite doen om 'n boodskap na julle toe uit te kry. Elke dag met julle oor iets kommunikeer om vir jou breër inligting te verskaf. As mense nie wil hoor wat in Amerika aangaan of in Europa nie, of in Oos-Europa nie, of in die Midde-Ooste nie, waarvan wil hulle dan hoor? Wat moet 'n mens dan vir hulle oor inligting gee? Moet ek eendag die storie van Rooikappie vertel? Ek dink nie, dit gaan iemand se lewe red in die lang prosesie. Maar ons kan sê Rooikappie is Rusland. Ons kan sê dat die weer groot aaklige wolf is Amerika, en dis die waarheid. Maar dan moet ek storieetjies sit en opmaak. Nou ja, ek pak nou vanoggend vir jou af, en die mense wat nou luister is nou nie noodwendig diegene vir wat die preek behoort te hoor nie, maar jy mag kritiseer, maar jy hoef nie te luister nie. Niemand is gedwing om hierdie kanaal van my te volg nie. Die feit dat ons amper 33,000 subscribers is, volgelinge is van hierdie kanaal, sê tog vir jou, daar is 'n behoefte aan mense om te hoor wat ek sê. Nou as ek oor die een ding praat, dan is dit foutief. As ek oor 'n ander ding praat, is dit foutief. So ek weet nie waaroor ek met julle moet praat nie. Maar ek dink dis beter as ek maar besluit waaroor ek praat en wat ek dan deurgee aan julle. En dit sal ek dan nou maar weer doen van maandagoggend af.
dan sal ek terug wees by julle. En hier het ons nou vir 10 minute gepraat. 10 minute wat amper 5 ure gaan neem om die Engelse onderskrifte by te sit. Dink daaroor. Dis nie so 'n eenvoudige storie nie. Ten spyte daarvan, geniet jou kondensmelk vir oggend en onthou, die koue is hier om vereers te bly. En onthou, vanaand, die 21ste Junie, is dit die langste nag van die jaar. En daarna begin dit weer vroeër lig raak, later donker raak en beweeg ons nader na die somer toe. Mooi loop.